Goed, geliefdes, ons vra dat u sal staan terwyl die familie inbeweeg.
close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Just jealous of the angels around the throne tonight. Ja. Here alleen, U vertroos ons wanneer ons treur. Alleen U troos ons wanneer ons hartseer is. Maar ons troos in U is so groot dat ons ook kan saam sing, Here, hoe blymoedig en in dank oorvloedig. U gee ons U seën soos 'n vroeë reën. U vertroos ons in smart. En ons weet in leed leef ons onder U genade en vrees ons geen kwaad nie. Ons vrees nie die dood meer nie. En selfs die bande van die dood kon ons Here Jesus Christus nie vashou nie. En saam met Paulus kan ons sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Ons Here Jesus Christus het oorwin. En daarom kan ons selfs by die graf sing halleluja. Ons gebed is nou dat U deur U Heilige Gees elkeen van ons se harte sal stil. Want ons is tog hier om ook te hoor hoe U uit U woord uit ons harte vertroos en ons opwek. Lei ons nou deur U Gees en stil elkeen van ons se harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, kom ons staan, dan sing ons gesang 316 vers 1, 2 en 3.
skriflesing vanmôre is uit Psalm 49 en ons lees daar die hele hoofstuk. Die opskrif daar is die mag van die dood. Vir die musiekleier van die kinders van Korag, 'n psalm. Hoor dit, alle volke, luister, alle bewoners van die wêreld, geringes sowel as aansienlikes, tesame ryk en arm. My mond sal louter wysheid spreek, en die oordenking van my hart is net verstand. Ek sal my oor neig tot 'n spreek, ek sal my raaisel verklaar by die sieter. Waarom sou ek vrees in die dae van onheil, as die ongeregtigheid van my onderkruipers my omring? Die wat vertrou op hulle vermoë en hulle beroem op die grootheid van hulle rykdom. Niemand kan ooit 'n broer loskoop nie. Hy kan aan God sy losprys nie gee nie, want die losprys van hulle lewe is te kosbaar en vir ewig ontoereikend, dat hy vir ewig sou voortlewe, die vernietiging nie sou sien nie. Want hy sien, wyse manne sterwe, die dwaas en die onverstandige kom tesame om en laat hulle vermoë aan ander na. Hulle binneste gedagte is, hul huise sal vir ewig wees, hul wonings van geslag tot geslag. Hulle noem die lande na hul name, maar die mens wat in aansien is, hou nie stand nie. Hy is soos die diere wat vergaan. Dit is die weg van die wat op hulle self vertrou en van hulle volgelinge wat in hulle woorde 'n behaag het. So skape word hulle bestem vir die doderyk. Die dood is hulle herder en die opregters heers oor hulle in die môre. En hulle gestalte is daar vir die doderyk om te verteer, sodat daarvoor geen woning meer is nie. Maar God sal my siel loskoop van die mag van die doderyk, want hy sal my opneem. Wees nie bevrees as 'n man ryk word, as die rykdom van sy huis groot word nie, want by sy dood sal hy van alles niks saamneem nie. Sy heerlikheid sal nie neerdal agter hom aan nie. Al ag hy homself gelukkig in sy lewe en prys hulle jou, omdat jy aan jouself goed doen. Tog gaan sy siel na die geslag van sy vaders, tot in ewigheid sal hulle die lig nie sien nie. Die mens wat in aansien is en geen verstand het nie, is soos die diere wat vergaan. Ek herhaal vir ons net weer vers 16. Maar God sal my siel loskoop van die mag van die doderyk, want hy sal my opneem. Tot sover vanmôre uit die woord van die Here. Salig is elkeen wat dit hoor en waarlik in sy hart bewaar. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ek wil vanmôre met 'n vraag aan u begin en die vraag lui soos volg: het u al 'n klomp kinders se aandag probeer kry wat elkeen sy eie ding doen? Wanneer jy in 'n vertrek is en jy het 'n klomp kinders wat om jou hardloop en jy probeer hulle aandag op jou kry, is dit tog moeilik om hulle aandag te kry en ons probeer op alle maniere hulle aandag vestig by ons. Wanneer 'n tannie of 'n oom sê, kom, ek praat nou, luister vir my, mondjies toe en oortjies oop. Nou wanneer ons die eerste paar verse van Psalm 49 lees, dan is dit amper soos 'n volwassene wat die aandag probeer kry van 'n groep kinders. Iemand wat hulle vingers klap en sê, nou moet julle vir my luister. Dit is wat ons kry in verse 1 tot 5. Die psalmdigter soek die aandag van die mens. Die mense van die wêreld. Hoor dit, alle volke, luister, alle inwoners van die wêreld. Hier word nie eers onderskei tussen die kinders van die Here en die mense wat nie in God glo nie. Hier word gepraat met die ganse mensdom, almal wat op die aarde woon.
Want die wyshede wat hy gaan uiter, dit wat hy nou gaan sê en wat gaan volg op sy woorde, is bedoel vir almal. En almal moet dit hoor, want dit is dringend. Dit is noodsaaklik en dit is universeel bedoel vir almal. Geliefdes, dit mag dalk op die oppervlak lyk asof Psalm 49 nie ewigheidsimplikasies het nie, maar dis juis die teenoorgestelde. Hierdie Psalm verpak op 'n aktuele wyse die waarhede van die evangelie. En dit deur die dood en aardse rykdom te betrek. Almal in die wêreld het geld nodig om te oorleef en nog meer, die realiteit is, almal gaan dood. Vir elkeen van ons wag daar 'n kus in die toekoms en die vraag is vandag, maak dit jou bang? Of maak dit jou opgewonde? Want die antwoord op hierdie vraag is die antwoord op die groter vraag van Psalm 49, naamlik, waarin plaas jy jou vertroue? Die vorige 3 psalms het gefokus op God wat koning is oor die hele aarde, hy wat soewerein is, hy wat regeer, en nou spreek die psalmdigter met almal wat op die aarde is. Hierdie woorde wat hy gaan uiter sal nie net enige woorde wees nie, maar wyshede in die vorm van 'n spreuke. En daarom wil ek vir u vra, is die wysheid van God se woord nie juis wat ons nodig het wanneer ons nadink oor die dood nie? Is dit nie juis die woord waaraan ons kan vashou om te sê, hierin plaas ek my vertroue nie? Ons elkeen het ons eie maniertjies om die dood te hanteer en veral die finaliteit daarvan. Maar een van die bekendste maniertjies is om te sê, ek sou wat wou gee om nog net een keer. Nog net een keer dit te doen. Nog net een keer dit te sê. Alhoewel dit wortel uit ons menslike hantering van die dood en ons manier om die dood te probeer verstaan, is dit tog iets wat dieper nadenke nodig het. Die woorde, ek sou wat wou gee, impliseer tog dat ek iets wil gee in ruil van meer tyd saam met ons geliefdes. In meeste van die gevalle is dit maar net 'n manier van praat. Dis maar net 'n manier wat ons probeer verstaan wat die finaliteit van die dood werklik beteken. Maar sou dit 'n opsie wees? Hoeveel rand sou u betaal om 'n geliefde te spaar van die dood? As u vandag 'n opsie gehad het om 'n som geld op die tafel neer te sit, sodat of my man, of my pa, of my vriend nie sou sterf nie, hoeveel geld sou dit wees? Hoeveel sou genoeg wees om dit te regverdig? Want die waarde van 'n lewe beïnvloed tog die koste om 'n lewe te spaar. En dit los ons met die vraag waaraan die waarde van ons lewe gemeet word. Want vers 9 sê die prys vir 'n mens se lewe is te hoog en wat hy kan betaal sal nooit genoeg wees. Wat maak die waarde van 'n lewe so hoog? Daar is net 2 maniere om die waarde van 'n lewe te meet. Die eerste manier is aan die hoeveelheid aardse rykdom wat jy deur jou lewe versamel het. Die vreugdes en die herinneringe wat jy kon opbou deur jou lewe en die mag wat jy aangewend het in jou lewe. Dis die eerste manier. Maar tog herinner die Psalm ons dat hierdie dinge van korte duur is. Dit is nie blywend. Ons kan nie ons rykdomme, ons herinneringe en ons vreugdes en die mag wat ons aangewend het saam met ons neem waarheen ons op pad is nie.
Dit verloor al sy waarde wanneer ons nie meer hier is nie. Vers 12 sê dit baie duidelik en baie grafies, die graf is die mens wat op homself vertrou se lot. Die graf is die mens wat op homself vertrou se tuiste. Al het hulle eenmal grond op hulle naam gehad, sal die graf nou van geslag tot geslag hulle woonplek wees. Hulle daal in die graf in, en in die doderyk verdwyn alles waarop hulle vertrou het. Die doderyk is ons leidraad wat Psalm 49 ewigheidsimplikasies het, want hier het ons nie net met die eerste dood te maak nie, maar ons het ook met die ewige dood te maak, of die tweede dood. Maar, lees ons in vers 16, maar, God sal my siel loskoop van die mag van die doderyk, want hy sal my opneem. Daar is 'n ander blywende manier, as hierdie manier beskrywe word, dis nie blywend nie, dis nie voedingswaardig nie. Is hierdie manier wat nou omskrywe gaan word, blywend, dit is ewig, dit het ewigheidswaarde. Die tweede manier om die waarde van 'n lewe te meet, is getrouheid aan die Here. Of 'n mens ryk is of arm, so spreek die psalmdigter elke mens op aarde aan. Die waarde van jou lewe lê in die vraag, waarin vertrou jy op, of in wat het jy jou vertroue geplaas? En dit is 'n vraag wat elkeen van ons vandag moet beantwoord. Tog is ons geneig om so te fokus op die ontslapenis, partykeer, dat ons eerder namens hulle die vraag wil beantwoord. Ons wil eerder dink, waarin het hulle hul vertroue geplaas? En ons ontduik die vraag, waarin plaas ek my vertroue? Vandag het ons die guldige geleentheid om onsself af te vra, waarin plaas ek my vertroue? Soos Christus vir Petrus gesê het, volg jy my? So is die vraag vir elkeen van ons vandag bedoel. Voor Christus se hemelvaart het Petrus gevoel, daar word te veel op hom gefokus, deur Jesus praat te veel met hom, en Petrus wys sy vinger na die ander disipel wat die Here Jesus liefgehad het, en sê, maar Here, wat van hom? En die Here Jesus se antwoord was, moenie bekommerd wees oor hom nie, volg jy my? Dit gaan nie oor hom nie, dit gaan oor jou, Petrus. Volg jy my? Die woord spreek homself duidelik uit. Ons het hoop in die dood. Paulus sê in 1 Tessalonisense 4, ons treur nie by die dood soos iemand wat geen hoop het nie. Ja, ons treur. Ons mag treur en ons gaan treur. Maar ons wat agterbly, bly agter vir 'n rede. Daarom vra ons nie namens oom George, waarin het hy sy vertroue geplaas nie. Maar ons vra, waarin plaas ons vertroue? En hierdie vraag kan weer eens op een van twee maniere beantwoord word. Ek vertrou op die Here, of ek vertrou op myself. Want die vraag van vertroue handel hier spesifiek in hierdie psalm oor die dood. Vandag word ons gekonfronteer met die dood en met die graf, en God se woord wil vir ons vra, wie gaan ons loskoop uit die mag van die doderyk? Is dit die mens? Nee. Daar is nie genoeg geld nie, want die prys vir 'n mens se lewe wat weens sy sondige natuur aan die dood behoort, is te hoog. Daar is nie genoeg geld om neer te sit om iemand te spaar van die dood nie. Geliefdes, ons skuld is te groot.
Die enigste antwoord op hierdie vraag is God. As die mens dit nie kan doen nie, waar sal ons hulp vandaan kom? Die Here is al wat ons kan loskoop uit die mag van die dood. En nêrens word dit meer duideliker, nêrens word dit meer eksplisiet as in die werke van ons Here Jesus Christus nie. Die prys wat dit sou kos vir die mens om losgekoop te word van die dood het gekom as die mens. En dit is so belangrik. Ons lees in Romeine, die mens het gesondig en dit ontbreek die mens aan die heerlikheid van God. Daarom moes 'n mens die prys betaal. Maar niemand van ons is in staat om iemand los te koop uit die dood nie. En dan lees ons die wonderlike woorde van die Here Jesus self in Johannes 15 vers 13, waar die Here Jesus vir sy disippels sê, groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Dan volg Jesus se woorde, en julle is my vriende. Ek gee my lewe vir julle. Ek is die losprys vir julle. Ek is genoeg vir julle. Daar is niks of niemand anders nie. Ons besef nie aldag dat ons aan die dood behoort het nie. Ons besef nie aldag dat ons nog steeds aan die dood behoort as ons nie glo nie. Ons moet glo wat vers 16 op neerkom wat sê, God sal my siel loskoop van die mag van die doderyk en hy sal my opneem. Daarom kan ons sê, Psalm 49 verkondig die evangelie aan die hele wêreld. Dink nou terug aan die woorde wat die psalmdigter gesê het, hoor dit alle volke, luister alle bewoners van die wêreld. Hoor die evangelie. Hoor hoe groot is die liefde van God vir ons. Liefdes, dit verander alles. Want dit is waarop ek my vertroue moet plaas. Jesus se lewe was die prys sodat ons vrygekoop kan word uit die mag van die dood en vir ewig sal leef. Die woordjie loskoop beteken juis om vrygekoop te word by wyse van 'n losprys en dit word keer op keer gebruik om die aard van Jesus se werke op aarde te beskryf. Ons lees in Matteus 20 vers 28, net soos die seun van die mens nie gekom het om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Wanneer ons vertroue in die Here plaas, is dit alleen omdat daar reeds 'n losprys betaal is vir ons. In Matteus 16 vers 24 en 26 staan daar, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Want wat baat dit 'n mens as hy die hele wêreld win, maar aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Ons het vroeër gesê dat Psalm 49 ewigheidsimplikasies het. En so bring dit ons by die waarskuwing wat soos volg lei. So skape is hulle wat op hulle self vertrou, bestem om te sterwe. Die dood is hulle wagter, die dood is hulle herder. Hulle daal die graf in, en in die doderyk verdwyn alles waarop hulle vertrou het. Vir hulle bestaan dit nie meer nie. Maar geliefdes, die hoop vir ons wat agterbly en die waarskuwing en die vermaaning is dat vir ons wat losgekoop is, wat op die Here vertrou om ons op te wek, is die graf die toegangspoort tot die ewige lewe. Die doderyk sal ons nie sien nie, maar die poorte van die ewige lewe wag op ons. Daarom kan ons juis
by 'n begrafnis en by 'n oop graf sê, halleluja. Hoe vreemd is dit nie om by 'n oop graf te kan staan en te kan sê halleluja, maar hoe wonderlik is dit? Wanneer ons later by die oop graf gaan staan en u weer eens dink aan die vraag, waarop plaas ek my vertroue? En u sien hoe daardie kus afsak in die grond in. Onthou, die Here is my herder. Die Here is my wagter. En nie die dood nie. Onthou dit. Sing halleluja, selfs by die graf. Amen. Kom ons bid saam. Of ons lewe, o Heer, en of ons sterwe, ons behoort nie aan onsself nie. U het 'n duur prys betaal om ons los te koop uit die band van die dood. Sodat ons nou saam met Paulus kan sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Ons is meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. Deur hom wat vir ons gewys het hoe groot sy liefde vir ons is, dat hy sy lewe vir ons gegee het as losprys. Dankie dat ons nie net by 'n graf staan en hopeloos is nie, maar dat ons daar kan staan en kan sê, halleluja, die Here is my herder, niks sal my kort kom nie. Dankie Here dat ons gelei word deur U en getroos word deur U. En ons bid nou dat U, o Heilige Gees, hierdie verkondiging van U woord vertroosting sal bied aan elkeen wat hartseer is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, kom ons staan en dan sing ons gesang 278 vers 1 en 2. die seën van die Here toe. Ons bid dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees
met elkeen van u sal wees. Amen. Liefdes, u kan weer sitplekke inneem. Ons gaan nou 'n geleentheid gee vir die bedankings en ook die huldeblyk. Die onderste podium kan gebruik word. I've got like a lot of happy memories growing up and spending time on the farm with Uncle George and Auntie Crystal, Tracy and Leanne. And used to get up to a lot of mischief, riding toilies, riding motorbikes, hunting birds, driving around the farm with Uncle George, and just having like, an absolutely awesome time. And there was one thing that sort of really stuck out in my mind all those years ago, and I'm going back, 35 years ago, is that he was always such a kind and gentle soul. And then I left and I went to the UK for nearly 20 years, and then I've been very fortunate, like in the last sort of 5 years, to visit Uncle George and Auntie Crystal. And Uncle George is exactly the same person now as what he was those 35 years ago. And then yesterday, for the first time, I have the privilege of meeting Uncle George and Auntie Crystal's grandchildren for the first time. And it made me realize his legacy and what a light he was. Because I can see his light in each of you. This is a letter, and it's a letter from my uncle David, who's a professor of music. He lives in Munich in Germany, and I know he would have loved to have been here today to celebrate Uncle George's life, to share in the happy times and in the sad times. And he sent this letter, and I'm gonna read it as it comes from Uncle Dave. So it's titled Memories of George Dargie III. So at our peak moments, there were 26 of us. We were 14 males and 12 females, all who were first cousins, children, and the children of George Dargie. He was born in Scotland in 1850 in Forfar and obtained the farm in the Elliot district of the Eastern Cape in 1883. So for clarity, we'll refer to Uncle George's grandfather as George I. So George I and his wife Fanny Ulliott had 11 children who survived to adulthood. The oldest son of the 8 boys was George II, but he was also nicknamed Joe. The youngest, or maybe the second youngest of the 8 Dargie brothers was Emsley, and Emsley and his wife Laura had 2 sons, Owen, my dad, and Uncle George. So Uncle George we'll refer to as Uncle George III. So George III was also the youngest of the boys of that generation, the 14 male cousins. And Uncle David is 3 months older than Uncle George, and they both were born in 1938. So Uncle George, as you know, was a farmer, a strong man who spent his days walking and working on the farm. And when Uncle Emsley, my grandfather, became old, Uncle George carried the farm. He fixed machinery and buildings, he cared for animals, and Uncle Dave will never forget his skills when an unfortunate cow was in danger of dying and was in agony after eating the wrong greenery.
Uncle George knew exactly the right place to stick a knife into the cow so it could release the gas, and how to paint the black sticky stuff on the wound, which ensured the survival of the cow. Uncle George was a strong man. He was a fit man. And I'll read it in Uncle Dave's words. I fully expected him to beat the record of the male cousins, which is held by Bill Fletcher, who reached 98 years of age. The present record holder is Joyce Swinburne, who's just recently died at 104. And, well, Uncle Dave was confident that Uncle George would reach a century. So it is sad for him that didn't happen. So Uncle Dave and one other cousin are the last sort of two of the original first cousins. In Uncle Dave's words, when my poor old dad, Cliff Dargie, died in 1955, according to his will, Uncle Emsley, my grandfather, became my guardian. And so Owen and George found they had me as a foster brother. My dad was a cripple who could not work on the farm, so he moved to East London, and I was born and raised as a townie. I believe I was quite a nuisance on the farm because Uncle Dave used to visit the farm a lot. Uncle Emsley did not like to trust me with anything in case my efforts to do something might cause damage and cost money. I was a townie, so I kind of get that. However, to my everlasting delight, George took the chance. By that time, somewhere in the 1960s, I was a student. And when I came home to the farm during the vacation time, I found that Uncle Emsley had leased a large field next to the Queenstown Road. So I went with George to the field and was most gratified when he decided to put me on the tractor without bothering to get his dad's permission for such a dangerous plan. So I spent some time, I forget exactly how many days, driving the tractor, plowing the field, and George started things off, laying down a nice straight furrow, and then handed it over to me. So being a most sensible chap, Uncle George then went to a certain large thorn tree that he had his eye on, laid down, pulled down his large cap, and had a good nap. But by the time I had driven down both sides of George's furrow, I was naturally wobbling a bit, and by the time I'd completed the ploughing, things were sort of noticeably off course. Then I had to do the planting of the millies, pulling the planter with the tractor, and my rows were sort of waving around like a modern painting. Must have been quite a challenge for a professor of music, sort of doing some real hardcore farm work. But to my lasting satisfaction, the yield of the millies was high. And the other high point was Uncle George decided that they must take a break and go to Queenstown, where we had something to eat. We had something to eat, and then went to go and see the movies. And they went to watch an afternoon film. It was a John Wayne film, North to Alaska. And long afterwards, George and Uncle Dave shared jokes and wisecracks from that film. In Uncle Dave's words, during another student vacation on the farm, I shared the status of visitor with Uncle Arthur Dargie, who was possibly the crustiest of all the uncles who was spending time on the farm. And I was battling to learn to play the piano, and my father's piano was then kept at Purley Park on the farm. And I'm quite sure my practicing was a real pain, not only for Uncle Arthur, but also to poor George. So Uncle Arthur was around, and I was walking towards the piano to practice, and Uncle Arthur dragged me outside to rather go and mow the lawn.
And this was not easy, as it was an ancient mower with a broken metal bar trying to hold it together. I nearly disemboweled myself whenever the mower blades jammed on the broken bar. George has protested my non-musical efforts were rather milder. He would shout out from wherever he was, "Play that bit again, where the lightning strikes the loo." And of course, I can still remember this. At the old Purley Park house, at that time, the loo was the typical small, tiny shanty at the edge of the garden with plenty farmers' weeklies close at hand. So those were often painful times for George and his dad. But eventually, Uncle Dave started to work, and his visits were sort of less often and shorter. But in the end, George and I became close friends. He was a fine man, and he married a fine lady, Crystal, well known to and loved by the family. None of us can have any doubt that he's praying for us all now, especially his two lovely daughters, Tracy and Leanne, and their families. At his funeral, all the family will be sad, but at the same time, let us all be proud of him. He lived in a difficult time when few growing children were given the full opportunities to develop themselves through education or other means. Nevertheless, George went to the limit as a farmer, both in his knowledge and in his skill in his work. Stay with us always, George Dargie, number 3. We want to keep you in our hearts and be with you in love of God when our time comes. Hello, everyone. I threw something together this morning. I wanted to write something for my grandfather, and I didn't have the words to say. I couldn't think of anything. This morning it popped into my head, and I knew exactly what I was going to say. To those of you who haven't known my grandfather for so long, I'm sure it feels like you have. He had a way of making you feel welcome and comfortable without even having to say any more words than, "Hello, my boy." He was the light of my life, and I'm sure to many others he had the same effect. I can remember the excitement my sister and I had the last day before the school term would come to an end. Knowing that the next day we'd be going to the farm, there was always a lesson to be learned from the both of them that we'd carry with us to this day. I can remember when I was in grade 5, I said to my grandfather, "Grandpa, I want a quad bike." And he just looked at me, gave me a look and said, "We'll see." And a few weeks later, before I knew it, it was time to go on holiday again. By then, I'd already forgotten about it. A little to my surprise, my grandfather had not. In fact, he had gone and bought an old go-kart body, and this was going to be our next project. We'd spent many hours, many holidays building on it. But that wasn't just it. My grandfather always had a bigger picture to something. He knew that a quad bike would be dangerous and that I wouldn't appreciate it. He wanted to teach me the road rules, that I'd stop at every stop street and look left and right, check my mirrors and indicators. Don't I dare let myself forget the seatbelt. His arm would rest on my shoulder,
And every time I'd make a mistake, he'd wind back his arm and, "Douche!" He smacked me on the back of the head and say, "Now don't forget that next time." There was always a painting that used to hang in my grandfather's office that said, "Dad, no matter how tall I grow, I'll always look up to you." Needless to say, I never got the chance to grow so tall. But to those who did, I'm sure they would still look up to him. He's an amazing man. I'd like to say something on behalf of my gran. Special people never leave us, even after they're gone. They live in our hearts forever. Nothing can break that bond. The happy memories of my loved ones will stay with me forever. I could go on forever and I could tell stories and stories and stories that might even start to bore some of you. But we'll save those stories for another day. Thank you. Môre almal. Hiermee wil die familie al dank uitspreek teenoor familie en vriende wat hierdie dag met ons meemaak. Dit word opreg waardeer. Mense wat ver gereis het, moet asseblief veilig en versigtig die terugreis aanpak. Ons wil ons dank uitspreek aan ons hemelse Vader vir die lewe wat George, eggenoot, vader, oupa en vriend kon gelei het onder sy toesig op aarde. George het baie naby aan sy hemelse Vader geleef. Sy liggaam is op aarde, maar sy siel is verseker by ons hemelse Vader. George as plaasboer het baie naby aan die grond van die aarde geleef. Hy was 'n boer in murg en been, en nie net uit om aardse besittings bymekaar te maak nie. Hiermee sê ons dankie dat George vir so lank gespaar gebly het hier by ons op aarde. Rus en vrede tot ons u weer sien. Dit is met groot dank aan Dominee Durant Pieterse wat die diens en kerkreëlings waargeneem het. Ons dankie vir die empatie wat u teenoor die familie openbaar. Dit word opreg waardeer. Ons enige dank vir die gebruik van die kerk en die fasiliteite. Dankie aan die orgelis en die koster. Dankie ook vir die opname van die diens, sodat familie en vriende wat dit nie kon bywoon, ook kan saam met ons dit deel. Die woord van dank, 'n woord van dank aan Eenheid Begrafnisdienste vir die uitstekende diens wat deur u gelewer word. Dankie aan Orania omgee groep vir die verversings, asook vriende wat kos voorsien het in hierdie tyd. Dit word opreg waardeer. Hiermee ons dank aan Oramed met Dr. Notnagel aan die stuur vir julle uitstekende diens. Elke personeellid het George altyd met waardigheid hanteer. Susters Chantel en Karin, asook Pieter en Natalie, baie dankie vir die mooi manier wat julle George altyd op julle hande gedra het. Partymaal, wanneer George sê hy voel sleg en moet hospitaal toe gaan, het julle gesprekke hom opgebeur en baie beter laat voel. Dit het partymaal gevoel dat hy hospitaal toe wou gaan, omrede hy julle so baie gemis het. Opreg dankie Pieter, baie dankie vir die ure wat jy met George deurgebring het in die son by Oramed toe hy baie siek was met COVID. Ons dank ook aan die kliniek met Dr. De Jager aan die stuur, as ook vir Lenet vir julle opregte omgee en diens wat julle aan George gelewer het. Ons is bevoorreg om so 'n kliniek in Orania te hê. Dankie aan die dorpsraad vir die reël en grawe van die graf. Ons opregte dank aan julle wat sorg dat die masjinerie van die dorp altyd geolie is
en goed funksioneer. Dankie aan OVD vir jul flinke diens vanaf die eerste oproep wat na julle gemaak is. Dankie vir die afsper van die pad na die begrafplaas toe. Dankie aan Leanne vir die ontwerp van die begrafnisbrief. George was altyd baie trots op sy dogter se talente. Dankie ook vir al jou ander bydrae, alhoewel jy ver weg was. Dankie aan Jeremy, broerskind, vir al die besoeke, al die pad van Port Shepstone af en vir jou bydraes wat jy gemaak het. Dankie aan Tanya en Henny, wat altyd reg gestaan het om te help. Dankie ook aan al die bure vir jul besoeke en gebede wat bygedra het om George en Crystal op te beer in moeilike tye. Dankie aan Piet en Judy vir wat julle vir George en Crystal doen en julle as oupa groot en ouma groot aangeneem het. Dankie Judy vir die mooi Facebook boodskap. Dankie aan my Karen vir alles wat jy oor die jare vir George beteken het. Die hulp op die plaas met pompe en tot op die einde met alles wat jy aangedra het om George se lewe gemakliker te maak. Dankie Betsy dat jy vir Mike altyd hiermee bygestaan het. Ons waardeer dit opreg. Crystal, jy het 'n baie goeie lewensmaat verloor. Daar gaan nog moeilike tye wees. Wees egter gerus dat ons Hemelse Vader jou daardeur sal dra. Dankie vir hoe jy George opgepas en versorg het. Die min slaap en alles. Baie sterkte vir jou en mag jy vrede vind. Baie dankie aan Tracy vir al wat jy vir pa gedoen het. Jy is 'n eiste vrou wat altyd gereed gestaan het om iemand van hulp te wees. Jy het dag en nag gereed gestaan om jou pa te help. Dankie vir al die reis na dokters en hospitale in Orania, Hopetown, Kimberley en Bloemfontein. Nooit het jy eers aan jouself gedink nie, maar altyd gereed gestaan. Dankie vir al die reëlings wat jy getref het, asook met al die begrafnisreëlings. Enige ma, pa en man kan trots wees op so 'n dogter en vrou. Baie dankie vir jou en vir al jou geduld. Dankie aan Willem wat die bedankings gepen het. Dankie Willem dat jy George altyd bygestaan het. En dat jy vir hom 'n veilige hawe in die winterseisoen van sy lewe hier op Orania geskep het. Ons vertrou dat jy nog steeds in die toekoms dit vir Christus sal doen. Baie dankie aan almal teenwoordig. Indien ons enige iemand by die huis uitgelaat het met die bedankings, wees verseker jou bydra en omgee vir George word opreg waardeer. Na afloop van die teaterstelling is almal welkom om saam met die familie 'n koppie tee en koffie by Willem en Tracy se huis te geniet. Dis die 209 Robynlaan. Dankie. Ek wil vra dat ons sal staan, dat die familie eers kan uitbeweeg en dan sal ons in 'n stoetformaat na die kerkhof toe ry.